Goeiedag. Ek is Dr. Ilana Joubert van Cape Gate in Kaapstad. Dankie dat jy weer eens ingeskakel het by ons gesondheidsprogram. Things people don't know that they needed to know. Vir die volgende paar weke gaan ons 'n bietjie mites en feite bespreek waarmee ons almal groot geword het. Ek dink die een ding wat ons almal nou al teen hierdie tyd ken, is: moenie met nat hare gaan slaap nie en moenie in die koue buite loop nie, jy gaan siek word. Die vraag is, kan koue weer my regtig siek maak? Eenvoudige antwoord is nee. Koue weer op sigself kan jou nie siek maak nie. Verkoues en griep word deur virusse veroorsaak. Sonder 'n virus in die omtrek kan jy heeldag kaalsterk buite in die koue loop sonder om 'n verkoue te ontwikkel. Maar hoekom lyk dit dan asof almal in die winter siek word? Die antwoord is eenvoudig, maar ook interessant. Eerstens, omdat dit so koud is, spandeer ons almal baie tyd binnenshuis. Deure en vensters is toe, daar is min vars lug, baie swak ventilasie. Ons sit nader aan mekaar by die werk, by die skool, by die kantoor. So as een persoon dus 'n virus het, is dit maklik om te versprei tussen almal wat so toe en naby aan mekaar sit. Tweedens, sekere virusse hou van koue, droë lug. En navorsing bewys dat sekere virusse soos griep langer kan oorleef en makliker kan versprei wanneer die lug koud en droog is. Nog iets wat interessant is, die slijmvliese in jou neus is jou liggaam se eerste verdedigingsmeganisme. Die slijmvlies in jou neus bevat baie immuunselle wat virusse vang en vernietig voordat dit jou liggaam binnendring en infekteer. En nuwe navorsing bewys dat wanneer die binnekant van jou neus afkoel, hierdie immuunverdediging minder doeltreffend kan wees. Dit beteken nie dat koue lug veroorsaak verkoue nie, maar dit kan 'n virus makliker jou liggaam laat binnendring as jy daaraan blootgestel word. So om 'n paar mites af te breek. Nommer 1: as jy met nat hare buite loop, kry jy verkoue. Not the case. Nat hare skep nie verkoues nie, virusse doen. En as jy later siek word nadat jy met nat hare buite was, het jy waarskynlik reeds die virus opgedoen voordat jy simptome ontwikkel het. Mite nommer 2: Koue weer vernietig jou immuunstelsel. Dit is nie heeltemal waar nie. 'n Gesonde immuunstelsel hou nie op werk omdat dit winter is en koud is nie, maar dinge wat saam met winter kom, soos min slaap, meer stres, minder oefening, minder gesond eet, kan wel jou liggaam se weerstand beïnvloed. Mite nommer 3. Ons het hierdie al deurgewerk. Antibiotika help vir verkoue. Ongelukkig nie. Die meeste wintersiektes word veroorsaak deur virusse en antibiotika werk slegs teen bakteriële infeksies. Onnodige antibiotika laat nie jou verkoue vinniger herstel nie en dra net by tot antibiotika weerstandigheid in die gemeenskap, wat 'n baie ernstige wêreldwye probleem is. Wat kan ek dus doen om myself te beskerm? Wel, die antwoord is eenvoudig. Was jou hande, maak vensters oop, ventileer vertrekke, bly tuis as jy siek is, moenie ander mense aansteek nie. Hou jou hand voor jou mond en jou neus as jy hoes of nies. Slaap genoeg, eet gesond, hou aan oefen. As jy ouer as 65 is, kleiner kindertjies en mense met beperkte immuunstelsels, is dit dalk nodig om die griepvaksine te kry elke winter. En wanneer soek ons hulp? Wanneer ons 'n koors het wat nie wil weggaan nie, wanneer ons borskaspyn het, wanneer ons verward raak en tekens van dehydrasie vertoon of die simptome vererger in plaas van om beter te word. So maak koue weer jou siek? Die wetenskap sê nee, 'n virus maak jou siek. Die winter skep eenvoudig die ideale omstandighede vir die virusse om van een mens na 'n ander te versprei. Onthou dus, trek vir jou warm aan, dis beslis lekker warmer, en was jou hande om jou te beskerm teen die blootstelling van kieme. Ek is Dr. Ilana Joubert, tot volgende week wanneer ons feite en fiksies verder gaan bespreek.